Goeiemôre. Dit is my voorreg om vanoggend met julle weer die woord van God te deel. En dit is my gebed en my wens dat julle geseën sal word deur hierdie woord. Ek hoop dit sal u inspireer en u aanmoedig. Ek welkom julle in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Vanoggend wil ek lees van die Evangelie van Johannes. Johannes 20 verse 24 tot 29. Johannes hoofstuk 20 verse 24 tot 29. Kom ons hoor die woord van God. En Thomas, wat genoem word Didymus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disipel sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vingers steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek, nie, sal ek nooit glo nie. En 8 dae daarna was sy disippels weer binne, en Thomas saam met hulle. En Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was, en het in hul midde gestaan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy. Jy moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie en toch geglo het. Mag God sy woord seën in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Kom ons bid vir hierdie woord. Vader, dankie vir u woord. Ons bid Vader nou in hierdie tyd dat ons na u woord sal luister. Ons bid Here dat u vir ons die wysheid en verstand sal gee om hierdie woord na aan ons hart te dra. En ons bid Here dat hierdie woord ons sal aanmoedig en dat hierdie woord ons sal versterk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit lees in Johannes 20 verse 28 tot 29. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie en toch geglo het. Elke disipel wat 'n apostel geword het vir Jesus Christus, ons Here en Verlosser, is in 'n mate 'n voorstelling van ons mensdom as Christene. Daar is diegene wat Christus sal verraai, daar is diegene wat Christus sal verloon, en daar sal diegene wees wat aan Christus sal twyfel. Gelukkig bied God se genade in elke geval ons vergifnis, maar dit is ons keuse om dit te aanvaar. Ek glo dat Jesus Christus, ons Here en Verlosser, Judas sou vergewe het as Judas se trots hom sou toelaat. Maar ongelukkig het hy homself vermoor. God het Petrus vergewe vir sy ontkenning en Thomas vir sy twyfel. Elke disipel, Petrus en Thomas, het magtige apostels in die kerk geword. En elkeen is tot die dood toe vervolg weens hul geloof in Jesus Christus. Vandag wil ek kyk na Thomas, wat die etiket dra in die Christenkerk van
twyfelende Thomas. 'n Twyfelende Thomas is 'n skeptiese persoon wat weier om te glo sonder direkte persoonlike ervaring. 'N Verwysing na die apostel Thomas wat geweier het om te glo dat die opgestane Jesus aan die 10 ander apostels verskyn het, totdat hy die wonde van Jesus gesien het. Dit kon en dat hy dit kon sien en voel. Die wonde wat Jesus opgedoen het op die kruis. Ons moet God dank vir die voorbeeld van twyfel van Thomas. Die beroemde verhaal van die disipel Thomas is opgeteken in Johannes 20 verse 24 tot 29. Alle Christene ly die een of ander tyd aan twyfel. Maar die voorbeeld van twyfel van Thomas bied onderrig en aanmoediging. Na sy kruisiging en opstanding verskyn Jesus lewendig en verheerlik aan sy disippels om hulle te troos en die goeie nuus van sy oorwinning oor die dood aan hulle te verkondig. Johannes 20 verse 19 tot 23. Een van die 12 oorspronklike disippels, Thomas was egter nie by hierdie besoek nie. In Johannes 20 vers 24 het hy so gesê. Nadat Thomas deur die ander disippels van Jesus se opstanding en persoonlike besoek vertel is, het hy getwyfel. En hy wou fisiese bewys van die opgestane Here hê om hierdie goeie nuus te glo. Jesus, wat Thomas se menslike broosheid en verswakte geloof verstaan het, het Thomas geakkommodeer. Dit is belangrik om daarop te let dat Jesus nie aan Thomas se versoek hoef te voldoen nie. Hy was nie eintlik 'n bietjie verplig nie. Thomas het 3 jaar lank deeglike kennis gemaak met Jesus om al sy wonderwerke te aanskou en sy profeseë oor sy komende dood en opstanding te hoor. Dit en die getuienis wat Thomas van die ander 10 disippels ontvang het oor Jesus se wederkoms moes genoeg gewees het, maar tog het hy getwyfel. Jesus het Thomas se swakheid verstaan, net soos hy ons sin verstaan. Die twyfel wat Thomas ervaar het in die aangesig van hierdie hartverskeurende verlies van die een vir wie hy lief was, is nie anders as ons eie wanneer ons voor 'n groot verlies te staan kom nie. Wanhoop en uitermate hartseer waarmee Christus met almal simpatiseer. Dit lees ons in Hebreërs hoofstuk 4 vers 15. Maar hoewel Thomas in werklikheid aan Here se opstanding getwyfel het, het hy nadat hy die opgestane Christus gesien het, in die geloof uitgeroep het: "My Here en my God." Johannes 20 vers 28. Jesus het hom geprys vir sy geloof, hoewel sy geloof op sig gegrond was. As 'n ekstra bemoedigende opmerking vir toekomstige Christene sê hy verder: "Geseend is diegene wat nie gesien het nie en tog geglo het." Johannes 20 vers 29. Hy bedoel dat sodra hy
opgevaar het na die hemel. Hy die helper, die heilige gees, sal stuur, wat van toe af in gelovige sou woon, en ons in staat sou stel, om dit te glo, wat ons nie met ons oë sien nie. Hierdie selfde gedagte weer klink deur Petrus, wat van Christus gesê het, vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, tog lief het, en wie julle, al sien julle hom nou nie, tog glo, en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. En die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele, verkry. Ons lees dit in 1 Petrus hoofstuk 1 verse 8 tot 9. Alhoewel ons die gees in ons het, kan ons steeds twyfel ervaar. Dit beïnvloed echter nie ons ewige posisie by God nie. Ware reddende geloof bly altyd tot die einde toe, net soos Thomas sin. En net soos Petrus ook, nadat hy monumentale oomblik van swakheid gehad het, deur die Here te verloon, waarin hy lief gehad en geglo het. Matteus 26 vers 69 tot 75. Dit is omdat hy wat 'n goeie werk in u begin het, dit tot die dag van Christus Jesus sal voltrek. Filippense 1 tot 6. Jesus is die leidsman en voleinder van die geloof. Hebreërs 12 vers 2. Geloof is die gawe van God aan sy kinders. Efesiërs 2 vers 8 tot 9. En hy sal ons geloof volwasse en volmaak maak totdat hy terugkom. Dit is die werk van en dit is die gawe van God. Hoe kan ons dan twyfel soos Thomas dit gedoen het? Hoe kan ons dan twyfel soos Thomas dit gedoen het? Verhoed. Hoe kan ons dit verhoed? Eerstens moet ons in gebed na God gaan as ons twyfel. Dit is miskien juist die rede waarom God 'n Christen laat twyfel, sodat ons deur gebed op hom sal staat maak. Heiligmaking is die proses van groei in hom, wat tye van twyfel en tye van groot geloof insluit. Soos die man wat sy demoon besette kind na Jesus gebring het, maar nie seker was of Jesus hom sou kon help nie, gaan ons na God toe, omdat ons in hom glo, in meer geloof vra, om ons twyfel te oorkom en te roep, ek glo, help my om my ongeloof te oorkom. Ons lees dit in Markus 9 verse 17 tot 27. Markus 9 verse 17 tot 27. Tweedens moet ons besef dat Christene daagliks 'n geestelike stryd voer. Ons moet gereed maak vir die stryd. Die Christen moet daagliks gewapen wees met die woord van God om hierdie geestelike gevegte wat twyfel insluit te help veg, en ons bewapen ons met die volle wapenrusting van God. Ons lees dit in Efesiërs hoofstuk 6 verse 10 tot 19. As Christene moet ons die stilte in geestelike oorlogvoering gebruik om ons geestelike wapenrusting te verskerp, om gereed te wees vir die volgende stryd. Tye van twyfel sal minder gereeld voorkom as ons van die goeie tye gebruik maak om ons geloof met die woord van God te voed. As ons dan die skild van die geloof optel en met die vyand van ons siel veg, sal sy vlammende twyfel nie hul teiken haal nie.
Twyfelende Christene het twee dinge wat Thomas nie gehad het nie. Die inwonende Heilige Gees en die teenwoordigheid van die Heilige Gees en die geskrewe Nuwe Testament. Deur die krag van die Gees, sowel as die woord, kan ons twyfel oorkom, soos Thomas, bereid wees om ons Here en Verlosser te volg en alles vir hom te gee, selfs ons lewens. Johannes 11 vers 16. Ten slotte is twyfel 'n goeie of 'n slegte ding? Ek glo dat twyfel deel uitmaak van ons menslike toestand. Twyfel kan goed wees as dit ons nader aan Jesus Christus, ons Heer en Verlosser lei. G. Campbell Morgan het reeds 'n mate van sukses as prediker gehad toe hy 19 jaar oud was. Maar toe word hy aangeval deur twyfel oor die Bybel. Die geskrifte van verskillende wetenskaplikes en agnostiese het hom laat steier. Byvoorbeeld Charles Darwin, John Tyndale, Thomas Huxley en Herbert Spencer, hulle wetenskaplike en agnostiese boeke en geskrifte het hom laat twyfel. Terwyl hy hul boeke gelees en na debatte geluister het, raak Morgan meer en meer verward. Wat het hy gedoen? Hy het alle predikingswerk gekanselleer, al die boeke in 'n kas gesit en die deur gesluit en na die boekwinkel gegaan en 'n nuwe Bybel gekoop. Hy het vir homself gesê, ek is nie meer seker dat dit is wat my vader beweer, dat dit nie so is nie, die woord van God. Maar hiervan is ek seker, as ek die woord van God kan lees en as ek met 'n onbevooroordeelde en oop gemoed daarheen kan kom na die Bybel, sal dit my siel van self verseker. Die resultaat, daardie Bybel het my gevind, sê Morgan. Die nuwe versekering in 1883 het hom die motivering gegee vir sy predikings en onderrig bediening. Hy het homself gewy aan die besturing en bestudering en prediking van God se woord. Maar twyfel kan sleg wees. As dit ons van God af weglei. Carl Rogers, die Amerikaanse sielkundige en stichter van psychoanalyse, was 22 jaar oud toe hy in 1924 die Union Theological Seminary in New York betree het. Terwyl hy daar was, het hy deelgeneem aan 'n seminar wat gereël is om godsdienstige twyfel te ondersoek. Rogers het later van die groep gesê, die meerderheid lede het hulself deur middel van vrae wat hulle aan hulself vroeg gerig het, hulself van godsdienst uitgedink en weggeloop. Ek was een van daai mense, sê Rogers. J. Wilbur Chapman stel op hierdie punt voor. My lewe word onderhewig aan hierdie reël gelewe. Alles wat my visie op Christus verdof of my smaak vir Bybelstudie wegneem of my gebedslewe kramp of Christelike werk bemoeilik, is vir my verkeerd en ek moet as Christen hom daarvan afwend. Daarom het Thomas in sy menswees die opstanding van Jesus Christus, ons Here en Saligmaker, betwyfel. En hy is die naam twyfelaar genoem. God die Vader
Seun en Heilige Gees het sy swakheid vir ons krag gegee. In 1943 het Dorothy Sayers 'n reeks dramatiese voorlesings uit die lewe van Christus geskep wat op die BBC uitgesaai was. Hulle word hierdie dramatiese reeks is gepubliseer onder die titel The Man Born to be King. Vir elk van die toneelstukke bied Sayers aantekeninge oor die karakters en die manier waarop dit gelees moet word. Sy skryf dit oor Thomas se beroep. Sy skryf, dit is onverwags maar buitengewoon oortuigend dat die eenmalige ondubbelsinnige stelling in die hele evangelie van goddelikheid van Jesus uit die twyfel van Thomas moet kom. Dit is die enigste plek waar die woord God word van hom gebruik sonder enige kwalifikasie in die mees ondubbelsinnige vorm van woorde, nie net theos nie, maar hotheos mou in Grieks met die definitiewe artikel, en dit moet gesê word nie met ekstase of met uitroep van verbasing nie, maar met 'n plat oortuiging, soos een wat onweerligbaar bewyse erken, soos 2 plus 2 is geleidelik aan 4, of dit is die son in die lig. Maar hy het gesê, U is my Here en my God. Sy twyfel het ons hoop gebring, want U is my Here en my God. Jesus Christus, ons Here en Verlosser, is ons Here en God. So jy sien, my vriende, die twyfel van Thomas het ons nader aan God gebring, want hy is ons Here en God. Amen. Kom ons bid vir hierdie woord. Here, ons bid vir hierdie woord. Ons bid, Here, dat hierdie woord ons sal seën en ons sal versterk. O Vader, ons bid dat U ons swakheid sal neem en dat U dit sal versterk. Ons bid, Here, dat U ons twyfel sal vat en dat ons nader aan U kan stap. Vader, dankie vir die voorbeeld van Thomas, en ons bid, Here, dat U ons nader aan U sal bring deur U woord en deur die Heilige Gees. En Vader, dankie vir U groot liefde vir elkeen van ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag julle julle dag geniet en mag God julle sien. Julle seën. Totsiens.